Hi, baie welkom by Sabbatskoolles bespreking SSL. Soos julle kan sien, is ons vandag hierso in die Parijskerk. Ons sê vir leraar Louis Burger, baie dankie dat hy by ons aansluit en hy sy kerk beskikbaar stel dat ons die opname hierso doen. Ek het bietjie hierso in Parijs kom kuier en ons wil dit graag gereeld doen hierdie kwartaal, sover dit moontlik is. Hierdie kwartaal kyk ons na die boek Jesaja. En die boek Jesaja is een baie, baie mooi boek as jy mens gaan kyk na die literatuur. En die boek Jesaja is ook een profetiese boek as ook een geskiedkundige boek. So, dit gaan regtig een groot voorreg wees en ons gaan baie leer om hierdie kwartaal te kyk na die boek Jesaja. Maar voordat ons enigszins verder gaan, wil ons vir leraar Louis vra dat hy vir ons asseblief sal openmaak met gebed. Dankie. Onse liefdevolle Vader wat in die hemel is, dankie dat ons hierdie boek Jesaja kan studeer hierdie kwartaal om vir ons nie net die profesie te wys nie, maar ook vir ons 'n aanduiding te gee van wie ons verlosser is. Dankie vir die voorreg wat ons het om te kan studeer. Ons vra dat u Gees nou by ons teenwoordig sal wees en dat ons gedagtes gesentreer sal wees om hierdie punt van die les hierdie week. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie leraar. So hierdie kwartaal, of hierdie weekse les is identiteitskrisis. 'n Krisis in identiteit. En ons gaan kyk na Jesaja hoofstuk 1. Ons skriftuurlesing is baie mooi, wat baie na my hart is, en 'n baie bekende gedeelte. En dit is in Jesaja hoofstuk 1, ons geheueteks. Ons moet hom memoriseer. Ek glo ek ken hom uit die kop uit. Dit sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak. Ek het weekoekeloe, sê die Here, al was jylle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. En hier is die geheueteks, en dit is my so mooi, en toe ek nou begin om die boek Jesaja te lees van hoofstuk 1 vers 1 af, het ek nie besef dat dit is hierdie gedeelte waar hierdie mooi belofte staan nie. Want dit wat die Here sê voor hierdie gedeelte is hartverskeurend, dit is skokkend, dit is want die Here toon die toestand van die kinders van God. Nou my oupa het met duiwe geboer dan welkom. En hulle het altyd ver gery, kompetisies gehad en dan het hulle die duiwe gelos. Maar baie ver. En dan kom my oupa huis toe en dan moet daar stilte by die huis wees. Jy mag nie praat nie, die honde mag nie blaf nie, daar mag nie geroep word nie, want jy kan die duiwe wegjaag en dit kan miskien 30 sekondes of 'n minuut die tyd vertraag. Maar wat my so interessant is, maak nie saak waar hulle in die land daai duiwe gaan los nie. Hulle is dit hoe ver. Die duif kom terug na sy huis. Ons het 2 honde gehad. Prachtige honde, die groot hond was myne, Shiba, en die klein hondjie was my vrousom gewees, en hulle het net weggeraak. Nou, ons dink dit is die ou langsam, want hy is 'n vreselike man gewees. Hy het my honde met ketties geskiet en goed in die oog, en hy het honde gehaat. En ons harte was gebreek gewees, maar omtrent 2 weke daarna, toe ek buite by die hek staan. Dis nou daar, en ek kom al toe die honde, en hy lyk gehavend, maar kom hulle terug huis. En is so interessant dat die diere weet waar hulle huis is. Maak is dat waar hulle aflaan nie. Ons vandag, wel, ek het nou baie lui geword, want ek moet een GPS hê. Anders is ek verloor. Weet, in die oude dae het ons maar net een kaart gehad, en die ou mense het reggekom. Maar hierdie vergelyking word ook getref in die lesie op Sabbatse gedeelte, waar het praat van die van in Ierland, as een mens daar gaan, dan krijg jy beteken koeie, wat die pad blok, en ons krijg het ook in ons land, baie. En die skaafwachter is heel waarschijnlijk uitgepas van die papsak daar, hy was onder een boom. Hy het nie saak met hierdie beeste skaap of bok, en hy loop hulle oor die pad, en jy moet stop. Dit het vandag een paar keer gebeur waar ek ons gestop het, en gister ook. En dan is daar niemand op hulle te wys waar hulle moet gaan, maar toch hulle weet waar hulle kos is. En in die einde van die dag, sal hulle self terug gaan huis doen. Ons het op een plaas, het ons mense se beeste opgepas,
En in een keer het hy twee van hulle in die lande ingehardloop, in die mielielande. En ek het gehardloop, want ek kon nie die goed keer dat hulle terug gaat. Ek het nader opgegeer, die volgende oggend, raai waar staan hulle? Daar by die kraal voor die hek en wacht. Hulle ken hulle plek. Maar nou sê, nou sê die Here hierso, in verse 2 en 3 in Jesaja, van die volk die volgende. Hy sê, hoor jimmele, en luister oor aarde, want die Here spreek. Ek het kinders groot gemaakt en verhoog, maar hulle het teen my oortree. Een os ken sy besitter en een esel die krip van sy eienaar, maar Israel het geen kennis nie, my volk verstaan nie. Wow! Een os ken sy besitter en een esel die krip van sy eienaar. Een dier, een dom dier, weet wie sy eienaar is, maar het wil voorkom dat Israel het nie kennis nie, hulle het vergeet dat hulle kinders van God is. Hulle het vergeet van die contract wat hulle met God aangegaan het. Een contract wat vir hulle duidelik gestel het wat die reels is, wat die gevolge gaan wees, wat ons hierdie week nog gaan kyk. So hierdie week gaan ons kyk na die identiteitskrisis van die volk van God, dat hulle heeltemal hulle identiteits verloor het. Nou hierdie was in die tyd gewees, toe die Assyriërs baie groot machtige nasie was. Hulle was op die topvlak van hulle bestaan gewees. En hulle was geneig gewees, wat hulle gedoen het, as hulle land ingeneem het, het hulle die inwoners van die land weggevat die land het. En na ander plek toe gevat, daar so waar hulle ook iemand een land oorgevat het. En hulle daar gehervestig. En natuurlijk nie allemaal op dieselfde plek nie, hulle het hulle stikkie so recht rondom. Dis wat gebeur met die 10 stamme ook van Israel. Ek meen, hulle bestaan glad nie meer vandag nie, hulle is die hele wereld ingestuur. En daar is glad nie meer die stamme nie, dit is net die stam van Juda, Jode, maar hulle is ook, wel dit is seker maar debatteerbaar. En dit is in 'n baie belangrike tyd wat Jesaja as profeet geroep het. En ons gaan bietjie meer daaroor kyk in Sondag se gedeelte, leraar Louis, waar ons Jesaja hoofstuk 1 vers 1 tot 9 gaan bespreek. Dankie, leraar. Ja, dankie David. Die opskrif in ons lesie is Hoor o Hemele. En julle sal oplet hierso in vers 2. Het die Here hierso gesê, of Jesaja het gesê, hoor o hemele en luister o aarde, want die Here spreek. Nou, wat beteken die hoor o hemele, luister o aarde? Dit is 'n beklemtonings manier wat Jesaja gebruik, dat dit nie net somme iets is wat hy sê nie, hy beklemtoon dit voor die hemele en voor die aarde. Met ander woorde, dit is nie, jy weet, ons gaan later daarby uitkom waar het praat van die konings en die gode, dis bietjie verder onder in Sondagse lesie. Maar jy weet, dit is vir my interessant hierso, dat in die begin identifiseer Jesaja homself. Hy identifiseer dat hy 'n visioen het, of dat sy boodskap 'n visioen is. Hy identifiseer ook die topic, ek weet nie wat topic in Afrikaans nie, die opskrif van sy boodskap, beklemtoon hy ook, en aan wie dit is. En in die dae van Issia, Jotam, Agas en Hizkia, konings van Juda, hy het letterlik die tydsperiode wat hulle in is, het hy precies ook aangeteken, so dat dit in geskiedenis ook een belangrikheid kan wees. En in Jesaja 1 vers 2 lees ons hierso van die hoor o hemele en luister o aarde, want die Here spreek. En hier het dit in die oude haar het gepraat hierso van die konings wat op hulle gode geroep het. As hulle iemand wil, as hulle iets wil beklemtoon, het hulle gesê, ek besweer jou voor ons gode, of iets in die lyn van dit. Maar Jesaja gebruik hier
diezelfde type woorden wat die Heere ook gebruik het in Deuteronomium 4 vers 26. Wat hy beklemtoon van luister oor hemele en aarde. So met andere woorden, die God beklemtoon nie enige iets op een ander God of enige iets nie. God, alhoewel hy kan beklemtoon, omdat hy God is, is die hemel en die aarde. So dit is die beklemtoning. En Jesaja gebruik hier diezelfde woorden van die beklemtoning. Dit is wat voor mij hier wys hoe belangrijk hierdie boodskap is, wat hy hier aan die kinders van Israel bring. Dat hy dit beklemtoon, nie net in die hemel nie, maar op die aarde ook. Met andere woorden, die is absoluut asof hy dit uitskree aan die volk. En dan gee hy die boodskap van die os ken sy besitter en die esel die krip van sy eienaar, maar Israel het geen kennis nie, my volk persoon verstaan nie. En waar hy aangaan en vir hulle verduidelik wat hulle is, hoe hulle die Here weggedraai het van die Here af en heeltemal hulle rug op die Here gedraai het. En hy beklemtoon dit. En jy weet, as jy hierdie hele stuk lees van Jesaja 1 vers 1 tot 1 vers 9, wat hulle hier in die onderkantste vraagie van Sondag vir ons vra om dit opsomming te maak van daai eerste 9 verse. Net die eerste 9 verse sê vir ons, jy weet, as jy kyk na vers 5, waar wil julle nog geslaan word dat julle voortgaan met afwyk? Die hele hoof is siek en die hele hart is krank. Met andere woorde, hierdie volk was geslaan van al die kante af gewees. Hulle land was een wildernis, hulle stede was verwoes, hulle landerye was verbrand, stede was met vuur verbrand, hulle landerye was verteer gewees. Met andere woorde, die beskerming van God was ook nie meer oor hulle gewees nie, want as die beskerming van God oor hulle was, dan sou hulle mos, maar hulle het God so verwerp, dat daar was nie beskerming vir hulle gewees nie, en het sê in vers 9, as die Here van die leerskare vir ons nie een klein oorblijfsel oorgelaat het nie, sou Sodom Sodom sou ons geword het, en net soos Gomorra gewees het. Met ander woorde, hulle sou werklik fisies heeltemal uitgewis gewees het, as die Here nie een oorblijfsel vir hulle oorgehou het nie. En het is verskriklik hoe hulle vergelyk word met Sodom en Gomorra. Dit wys net vir my dat die volk se identiteit, hulle identiteit, het hulle so verloor, dat hulle het nie geweet wie en wat hulle was nie. Die verbond wat hulle gemaak het met God, wat hulle allemaal voor ingestem het toe Moses hulle deur die woestijn gelei het op die berg, daar waar Moses van die berg afgekom het, het hulle allemaal bely en 'n verbond gemaak met God. En dit het hulle geheel en al heeltemal vergeet. En hier sê Jesaja, en hy beklemtoon dit vir hulle, en sê vir hulle, julle het vergeet. Hy beklemtoon dit so hard dat hy op die hemel en op aarde aanroep. En dit is vir my so, dit wys vir my hoe belangrik hierdie boodskap is, en hoe belangrik hierdie selfs vir ons van toepassing kan wees, as ons dit lees. Want in 'n mate het ons nie ook al ons identiteit vergeet nie. En dit is wat belangrik is vir ons, dat om terug te kom, soos hy Israel terugroep, moet ons hierdie hoor oor hemele en hoor oor aarde, kom terug na die Here toe, kom terug na die verbond toe, kry weer jou identiteit, en dit is wat hy hier hardop aanroep in Sondagse lesie. Amen. Hierdie verbond wat God met hulle gemaak het in die eerste plek, in die boek Exodus, daar waar God hulle ontmoet het, gesê, ek staan een verbond op, tussen my en tussen julle. Deel van die verbond, Deuteronomium 4 vers 26, het daar gestaan, dan neem ek vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, dat julle sekerlik gauw die land sal vergaan, waarin julle oor die Jordaan trek, om dit in besit te neem. Julle sal die dag daarin nie verleng nie, maar sekerlik verdelg word. Dit was deel van die voorwaardes, as jylle achter hierdie vreemde gode, as jylle jylle God verwerp, die hemel en die aarde sal getuie wees, dat dit gaan gebeur. En hier soos asof
Jesaja, alsof God die Jesaja de weer wil terugbrengen en zeggen: "Dui, en dui, die hemel en die aarde is getuie." En ja, Godse woord zal altijd geskied. Of het nou in ons, voor ons slecht is of voor ons goed is. Godse woord zal altijd geskied. Baie dankie, leraar. Dankie. Leraar Maandag is leer aanbidding. Leer aanbidding. En hulle vra ons moet Jesaja 1 vers 10 tot 17 lees. Ek wil het eerst lees en dan kan ons weer so stukkie deur het gaan. Jesaja 1 vers 10 tot by vers 17. Lees soos volg. Hoor die woord van die Here, owerstes van Sodom. Luister naar die wet van onze God, volk van Gomorra. Wat het ek aan die menigte van julle slagoffers, sê die Here? Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers. En ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of bokke nie. As julle kom om voor my aangesig te verskyn, wie het van julle hand geëis om my voorhoofde te vertrap? Bring nie meer skynheilige offergawes nie. Gruwelike reukwerk is het vir my. Nuwe maane en sabbate, die uitroep van samenkomste. Ek verdraag geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maane en julle feestye haat my siel. Ek is ja, hulle is my 'n oorlas. Ek is moeg om dit te dra. En as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Tjop, baie harde woorde. Harde woorde, ja. En ek is seker Jesaja was nie baie geliefd nie. Die Bybel sê hy was nie baie geliefd nie. Die Bybelkenners sê dit is Jesaja wat ook in die helfte gesaag is. Ek is nie 100% seker daarvan nie, maar dis wat die slim ouens sê, julle ouens, julle wat teoloog is. In die Hebreërs is daar een vers wat verwys na profete wat in die helfte gesaag is. Hulle reken dit is in Jesaja gebeur het. Ja. Ja, ja. So, ja, hy was gehaat gewees. En die rede hoekom hy in die helfte gesaag is, julle, dit, want die koning het gesê, ja, maar hy sê, hy het God gesien, so hy het lastig. Want hy sê hier eeuwisde, dat hy het God gesien. En dit was nou lastig, maar dit was nie die regte rede nie, dit was omdat hy hom op sy foute gewys het. Net selfde het Johannes die Doper die foute uitgewys het van Herodes. Hy het nie baie daarvan gehou nie, veral nie sy meisie nie, kan mens eerder sê. Hulle vra hierso, as ons nou vers 10 lees, moet ons onsself afvra, hoekom gebruik hy Sodom en Gomorra? Hoekom word daai prentjie van Sodom en Gomorra? Ons weet Sodom en Gomorra was 'n baie sondige stede gewees. Dis waar sodomie vandaan kom. Dit was een van die hoofsondes gewees. Want dit sê die hele stad, jong en oud, almal het die huis omsingel van Lot gesê, bring my mans, ons wil hulle verken. Dis almal, jong en oud. So was 'n baie goddelose stad gewees. En hier word hulle genoem. Hy noem hulle, hoor die woord van die Here, owersters van Sodom. Luister na die wet van onze God, volk van Gomorra. So vers 9 waar hy sê, as die Here van die heerskare vir ons nie 'n klein oorblyfsel oorgelaat het nie, so Sodom sou ons geword het. Ons sou net soos Gomorra gewees het. Dan dink jy mens, so sondig soos Sodom en Gomorra. Nee. Vers 10 sê vir ons, hulle het al reeds daai punt bereik. Hulle sou verwoes gewees het. Onthou Abraham gesê, Here, as daar net 10 is. Here, as daar net 5 is. Hy het van 50 af begin. Ja. En hy het al minder en minder en minder. As daar net hierdie klein oorblyfseltjie is, ja, sal u spaar. Ja. Maar die Here deur sy genade 'n oorblyfsel agtergelaat. Wat die volk Juda was, nee. Wat op die einde van die dag ook in die bus uitgeval het. Ongelukkig. Ja, heeltemal. Ja. Maar stel jouself nou voor, as daar nie hierdie oorblyfsel was nie, dan sou die Messiaskap heeltemal vernietig gewees het, want dit is deur die stam van Juda. En die Here het die Juda in bewaring gehou, God het van vooraf geweet dat hierdie gaan meer getrou bly aan my. Want hierdie konings wat genoem word in vers 1,
in die dae van Hosea, Jotam, Agas, Hiskia en die konings van Juda. Met elkeen van hulle, as jy mens die boek konings gaan lees, jy mos, en hierdie koning gedoen wat verkeerd was in oefening. En hierdie koning gedoen wat verkeerd was in oefening. En so hier en daar was daar een koning wat recht gedoen. En hulle is paas, seens, hulle allemaal het recht gedoen. Al in die begin van hulle regering. Nie allemaal het dit recht deurgevoer nie. Daar is van hulle wat nonsens aangejaag het ook. So, dit wys jou net hoe sondig was het. Hulle was onderstel om lig te wees vir die heidense nasies, maar die heidense nasies het hulle ingeslip en hulle soos die wereld geword. En my vraag is, ons as 70 Adventiste het die wereld ons ingeslip. As ons in die straat loop, as ons daar buite lewe, kan jy sien daar is die 70 Adventist. Of lyk ons en reageer ons en lewe ons en eet ons en drink ons soos die wereld. En ek moet nou vinger wys na myself. Want ek sien hierdie ding, soos ek hierdie les deurgaan, sien ek die vinger van God wys na my en sê, jy, let op. Kyk na jou lewe. Jy is nie waar jy moet wees. So, ja. Jy weet, daar was ook die instructie gegee om nie te trou onder die heidense nasies. Ja. En die probleem is, hoekom die Here dit vir hulle gesê het, is, want hy het geweet, hulle sal val in die afgode. Jy weet, as jy net kyk na vandag, hoeveel Adventiste, jong dames, is daar wat trou met mans, wat beide kan die Adventiste kerk is, of die teenoorgestelde, waar mans met dames trou, wat beide kan die kerk is. Hoe lang is dit, as daai een persoon nie op sy beginsels vaststaan nie, hoe lang is dit voordat die persoon in die kerk het? Is baie makkeliker om iemand af te trek, as wat het is om iemand op te trek. Precies. Ongelukkig, omdat soos die swaartekrag, so werk ons menslike natuur. Is makkeliker om af te trek, of makkeliker om afgetrek te word, want die swaartekrag, die menslike natuur, help daai aftrek ook. Dit is mooi om te sien as daar een opbouwing is, ja. En die persoon... Maar is die risiko? Inkom. Dit is een risiko. Dit is een baie groot risiko. En dit is ook om die Here die volk vir dit ook gewaarskeer. Yes. Nou, dit is vreeslik om te dink dat God sê, so in vers 15, as jylle jylle hande uitbrei, bedek ek my oor vir jylle. Ook as jylle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Dit is vreeslik, dit is een vrees wat ek het. Dat die Here sy rug op my sal draai en ek bid. En hy sê, genoeg, maar nou is daar gevaar. Hierdie is waar, dat die nasie het gekom tot daai standpunt, en een mens kan kom tot daai punt. Maar, ons moet nie die genade van God onderskat. Want dit is wat die res van die gedeelte sê. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oor weg. Laat ons nog steeds kans. So luisteraars, moet graag nie dink, of as jy die rede gaan mismoedig raak en dink, dis hoe die Here oor jou voel. As die Here so oor jou voel, onthou wat ons geëteks sê, vers 18, want toe ons gaan kom by dinsdagse gedeelte, dink ek, want ons gaan nou toe by vers 17 gaan. Die genade van die Here is groot, hy is daarop uit om ons te verlos. Soveel so, hy het sy seun gegee om te sterf op die kruis. En as ons net meer tyd spandeer rondom die kruisiging, sal ons meer besef maar hoe gretig God is om ons te verlos. Baie mense dink, maar God het sy seun gestuur so dat hy rede kan nie om ons te straf en sê, kyk my groot prys, jylle wil nie luister, nou kan ek jylle hart slaan. Nee. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, reg? Vers 17 sê, God het nie sy seun in die wereld gestuur om die wereld te veroordeel, maar dat die wereld hierom gered kan word. Dit is Godse doel. Godse doel, broers en sisters, is om ons te red. Nie om ons te veroordeel. En ons moet dit altyd in gedagte hou. Maar, die waarskuwings is daar. Daarom sê hy, en hy gee die keuse vir ons, daarom sê hy, ons moet ons harte reinig. Hoe doen die mens dit? Hoe reinig? Jy kan dit nie uit jou eie uit doen. Wat is die stappe dan? Hoe kom een mens daarby uit? Om jou hart te reinig, om jouself om te was, is basis om te bekeer. Waarlik te bekeer. En ek het so, is besig met hierdie Steps to Christ studies in ons kerke. Ons het hoofstuk 3 van bekering afgekom in die boekie. Ek kan getuig, daai hoofstuk oor bekering, ware bekering, dit bring jou tot by die voete van die kruis.
En dit is waar jy moet wees. En dit is nie die, dis, jy kan niks, jy kan nie sit jouself uitbekeer. Jy kan nie, dit is slegs die inprikkeling van die Heilige Gees in jou hart, dat jou hart tot bekering kom, tot die Here toe. Hierdie gedeelte, excuse Here, waar God vir hulle sê, hy sê, as jy nou kom om voor my aangesig te verskyn, wie is van jou hand geëis? Om my voorhoofd te vertrap, bring nie meer skyn heilige offergawe. Jesus het soortgelyk, die lesie gee vir ons Matteus 23 vers 23 tot 28, waar Jesus vir hulle sê, julle is soos een graf, buiten wil ek julle wit en mooi gekap, binnen is julle vrot. Ja, as die fariseers, ja. En ek vir ons as seun van Adventiste, het een groot gevaar om in die selfde lok te val, werk heiligheid. Ek doen die regte ding so, ek is veilig. Toe kom Jesus en hy sê, nee. Dit sê wel, die gebod, jy mag jy doodslaan nie, maar as jy vir jou broer, met hom lelik is, dan sê hy is 'n idioot. Jy is besig om dood te maak, jy is skuldig aan moord. Daar word vir hulle gesê, die mense gebruik hierdie gedeelte, en ek kan nie nou precies onthou, precies waar het staan, of het hierdie gedeelte is nie, ja, dit is hierdie gedeelte, waar Jesus sê, julle bring aan huis, die tiendes van dit, en die tiende van dit, en jy weeg dit af, maar jy is lelik met jou medemens. Ja. Hy sê, dit is belangriker, jy moes hierdie doen, sonder om hierdie na te laat. Nou sê die mense nie, hoef jy nie te sê nie, dit is nie wat Jesus al sê nie. Nee. Maar, baie keer dan doen ons die ding net omdat ons het moet doen, maar het moet uit die hart uitkom. Ons moet God dien, ons moet dinge vir God, vir sy kinders doen, omdat ons lief is vir. En ons kan slechts die liefde, ons kan ons slechts lief kry, as ons kan sien en ervaar en besef, hoe lief hy ons gehad het, hoe lief hy ons vandag nog het, wat hy vir ons gegee het, wat hy vandag nog vir ons gegee. Ek ben hier die feit, dat Jesus nooit weer sal wees wat hy was, in die Sondag. Hy het vir ewig mens geword, ons broers. Hy is vir ewig opgegee, vrywillig. En as die mens net tyd spandeer rondom dit wat die Here vir ons gedoen het, gaan ons lief word vir. En alles sal gemotiveerd wees uit liefde uit, en ons kan nie verkeerd gaan nie. Ons moet konsentreer om tyd saam die Here te spandeer om hom te deurken. Ons studie moet Jesus wees. Ons studie moet die offer wees. Nie hoe kan ek hierdie sonde oorwin nie. Ek sal die oorwinning kry as ek my Here kan lief hê en uit die liefde van my hart uit, daarin wil versam. Anders gaan ek my leven lang sikkel met dit. Heer, ek het nou baie tyd gevat. Jy weet, as jy, ek wil net noem, as jy weet, as jy krimineel is, wat byvoorbeeld moord gepleeg het, en jy, hulle is nou op pad om jou te hang, of om jou in die stoel te sit, te skok, of die inspuiting te gee, soos hulle in Amerika doen, en net soos hulle dit wil doen, tree iemand in wat onskuldig is en sê, ek sal jou plek vat, ek sal in jou plek sterf, so dat jy kan lewe. Jy wat my seun doodgemaak het. Ja, nou, die prys moet betaal word. Nou, die persoon wat dan gered word, wat dan een nieuwe kans gegee het op lewe, gaan hy nou weer terugval in die ou ween? Of gaan dit by hom vastval, dat hierdie man het nou sy lewe vir my gegee? My lewe is nou meer werd. En dit is wat Jesus, dit is wat ons moet besef. Ons was veronderstel om te sterf. Jesus het gekom en gesê, nee, jy hoef nie te sterf nie. Ek sal vir jou sterf. Of hy my gaan aanneem of nie. Dis vir my... En hy het nie gekyk hoe jy gelyk het, wat jy gedoen het, of enige sonde in jou lewe nie. Hy het gesê, ek sal vir jou sterf. En hy het vir ons gesterf, dat ons kan lewe. Amen. En net dit alleen kan liefde vir Jesus verwerk. Amen, amen. Here, Dinsdag, vergifnis. Dis die opskrif hier in myne. Ja, dit is nou Jesaja 1 vers 18. Ek gaan hom lees, wat sê, dit is ook ons geheetekst, wat sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jylle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. Jy weet, hier word twee dinge uitgebeeld van Godse karakter. Nie net sy genadigheid,
maar sy langmoedigheid. En sy groot liefde kan jy die derde ene maak. Jy weet, na alles wat hierdie volk gedoen het, hulle het hulle rug gedraai op die Here. Hulle het die traditionele offers stelsel wat hulle moes bring, het hulle gebring uit gewone gang. Met ander woorde, hy het gekom, hy het die offer gebring, en dan het hy net so weer teruggeval in sy slegte weer. Hy het die weduwees en die armes het hy vertrap en onderdruk, en dit is iets wat die Here nog altyd voor opgestaan het. Jy kan het van die begin af in die Bybel volg, dwars deur die hele Bybel, het die Here opgestaan vir die armes en die weduwees, en gevra dat hulle versorg moet word, selfs in die Nuwe Testament. Dit is 'n tema deur die Bybel. Dis 'n tema dwars deur die Bybel. Maar jy weet, ten spyte van die feit dat hulle hierdie dinge gedoen het, is God nog steeds so genadig na hulle toe, en sê vir hulle, was julle, reinig julle. Met ander woorde, kom weer, kom bekeer, bring julle harte aan my, gee net oor, julle die keuse, gee net oor aan my, weer eens. En dit is net hoe dit wys vir ons, hoe genadig God werklik is. Maar daar is 'n punt, daar is 'n punt wat het bereik. Die genade die Here gaan toegaan. Die genade die Here gaan toegaan. Enige ander tyd. Die Here gee vir pleit met jou en hy pleit net so lank. Hy gee vir jou al die prikkeling vir keuse maak, keuse maak, keuse maak, tot op 'n punt. Selfs Judas het 'n keuse kon maak tot op 'n punt. Jesus het sy voete gewas, maar nog steeds nadat het hy besluit om Jesus te gaan verraai. En wat was die uiteinde van hom gewees? Ek weet, leraar, ek dink die Here bly by ons pleit, tot die dag wat ons asem uitblaas, diegene wat nog nie 'n besluit gemaak het. En die gevaar daarin is, ons weet nie wanneer dit gaan gebeur. Ons kan nou die uitstap gly en ons nek breek, en dis die einde. En is die einde. Daarom Hebreërs 4 sê, as jy sy stem verhoor vandag, moet nie jou hart verhard nie. En die genade van die Here roep constant. Jy weet, hulle sê hier so, ons moet Jesaja 1 vers 18 vergelyk met Jesaja 44 vers 22. En Jesaja 44 vers 22 sê vir ons, ek delg jou oortreding uit soos 'n nevel en soos sonde soos 'n wolk. Keer terug na my, want ek het jou verlos. En jy weet, hier wat ek hier uitkry, het jy al gesien hoe mis voor die son verdwyn? Dit verdwyn net. Dit is hoe God ons sondes uitdelg. Dit verdwyn net. Hy vat dit van ons af weg. Hy skei dit van ons so ver soos die weste van die ooste van mekaar is, of die ooste van die weste. En dit is die langmoedigheid wat God het. En dit is die basis van 'n nuwe verhouding met God, om weer te bekeer en die vergifnis van God. As God ons vergewe, daai is die basis waar ons dan weer begin om 'n verhouding met Jesus te kan bou. En jy weet, God is so langmoedig om te vergewe en te vergewe en te vergewe. Ek meen, kyk hoe lank het dit gevat van Adam se geslag af tot op die vloed. God was langmoedig met die mens gewees vir 1656 jaar. As jy kyk volgens hierdie geslagregister, die ouderdomme in die Bybel, 1656 jaar toe die vloed kom, wat die Here langmoedig was met die mens. Maar wat hy gesê het op daai stadium, ek is spyt dat ek die mens gemaak het. En hy die punt van genade, die genade deur op hulle het gesluit en die Here het hulle verwoes. So die Here gee vir ons net soveel kans. En jy weet, ek het hier 'n gedagte geskryf. Wat ek gesê het, bely julle sondes en wees voorspoedig en lewe. Kies om nie te bely nie en dra die nagevolge. Dis jou keuse. Ja. En dit is presies die keuse wat die Here vir Israel gegee het. Ja. Ons moet. Hy het vir hulle gesê, bely en julle sal vreugde hê, julle sal oorvloed hê. Bely, wees by my, doen hou my insettinge, hou my wet in julle hart en op laat dit op julle hart en op my voorhoofde geskryf wees.
bly net by my insette en julle sal geseend wees. Maar as julle nie, is julle keuse. Dit is die gevolge as julle nie by dit gaan bly. Leraar, Hebreërs 4 praat van hierdie spesifieke volk. Het is nou Nieuwe Testament, praat van die Oude Testamentiese volk, Hebreërs 4 van vers 1 sê, laat ons dan vrees, terwyl die belofte om in sy rus in te gaan, nog stand hou, dit miskien nie sal blyk, dat iemand van julle agterbly nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, hulle is nou die volk, waarvan nie gepraat word in Jesaja. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was. En ek bly dit sê, maar die geloof waarvan die Nuwe Testament praat, kan ek slegs kry by die kruis. Daai geloof wat sê, Here, my alles vir u. Dat u het alles vir my gegee. Baie dankie, leraar. Goed, dit bring ons dan by Woensdag, om te eet of om geëet te word. Wat iets soortgelyks. Ons het nog nie ons Afrikaanse lesies gekry nie. So ons vertaal direk hierso uit die Engels uit. Ek het die Easy Reading Edition. Die van julle wat dit graag wil hê, kan gaan op ons website. Daar's 'n gedeelte wat sê links, klik op links en die heel eerste ene is die Personal Ministries webtuiste. Nou daar gaan jy dit kry. Op daai skakel wat jy daar gaan druk, is hierdie een van die opsies wat jy kan kies daar op die Personal Ministries se webtuiste. Hulle vra ons moet Jesaja 1 vers 19 tot 31 sê. Nou 19 is nog net nadat God vir hulle gesê het, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos karaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was drooi soos purper, dit sal word soos wol. Nou wil hulle, ons moet die hele gedeelte, die res van hoofstuk 1 lees. En ek gaan dit lees. Lees in julle Bybel saam, dat ons kan volg. Dit sê, as julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Net dit wat die Here nou gesê het, nee. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Nou hierdie, want die mond van die Here het dit gespreek, is dieselfde gedeelte waar die Here praat van die Sabbat. Hy sê, as julle julle voet terughou van die Sabbat, en nie julle sake op my heilige dag doen nie. En dan hou aan, en op die einde hulle sê, want die mond van die Here het dit gespreek. Nou as God spreek, dan is dit, soos hy gesê het, laat daar lig wees, was daar lig gewees. Sy woord keer nie leeg na hom terug nie. Yes. 21. Ag, hoe het die getroue vesting 'n hoer geword? Sterk woorde. Dit was vol reg, geregtigheid het daarom vannag en nou moordenaars. Jou silwer het skuim geword, jou wyn is vervals met water. Hier waar hy sê en nou moordenaars. In vers 15 sê dit aan die laaste gedeelte van daai vers, julle hande is vol bloed. Soos wat hulle medemens, die arme mense mishandel, sleg behandel, hard is teenoor hulle. Dis 'n ding wat die Here in die krop gesteek het, dat hulle so onmenslik was teenoor die mense wat hulle die nodigste gehad het. Ek het in die kommentaar ook op daai punt gelees van die bloed op die hande, wat die Here ook verwys het na die onskuldige lammers wat hulle gebring het uit routine, uit daai onskuldige lammer, hy kom, hy slag die lammer, daai bloed was ook op hulle hande gewees. Ja. Ook, al die onskuldige lammers, wat hulle nie in absolute opregtheid vir die Here gebring het. En in geloof in die Messias wat sou kom. Precies. En berou van hulle sondes. Precies, wat net ritueel. En ons moet pas op vir dit. 22 sê, jou silwer het skuim geword, jou wyn is vervals met water. Nou, silwer en wyn wil ek miskien koppel aan jou godsdienstige stand, jou prediking, die boodskap wat jy moet uitdra, nee, dit wat jy moet deel, dit het skuim geword en jou wyn is vervals met water, want hulle het valse profete gehad, nee, wat nie van die Here af gepraat het nie. 23, jou vorste is op opstandelinge en metgeselle van diewe, elkeen van hulle het omkoop geskenke lief en jaag beloning na. Dit laat my dink aan die regerings van vandag. Want dit is daar was 'n regering gewees. En dit word van hulle gesê hierdie. Aan die wees doen hulle geen reg nie. En die saak van die weduwees kom nie voor hulle nie. En dit laat my dink aan die geld wat so gesteel word. En nie na die arme mense toe gaan nie. Daar word geld daar gestel vir COVID. En dan voor die geld nog
enigszins uitgegeven kan worden als al geld gesteeld. Want we gaan naar mensen met wie dit moeilijk gaan. Mensen wat meer geld, wat meer werk het nie. Ja, hulle het dieselfde type ding gedoen. Daarom spreek die Here in 24. Daarom spreek die Here, Here van die leerskare, die magtige van Israël, oewee. Ek sal vir my voldoening verskaf van my teestanders en my wreek op my vijanden. En ek, in ander woorde, hy noem hierdie volk van hom sy teestanders, sy vijanden. En ek sal my hand teen jou uitstrek, om jou skuim soos met loog uitsuiver, en al jou looddele wegneem. En ek sal jou vers 26, en ek sal jou weer regters gee, soos vroeger en raadsmanne soos in die begin, daarna sal jy een stad van gerechtigheid, een getrouwe vesting genoem word. Weer sien ons die genade van die Here. Hy noem dit wat hulle doen, en dan kom sy genade deel. Dit is so mooi. 27, Sion sal deur strafgerigte verlos word, en die van hom wat terugkeer deur gerechtigheid. Maar daar sal verbreking wees van die oortreders en die sondaars allemaal saam, en die wat die Here verlaat sal omkom, want hulle sal in die skande kom weens die terpentynbome waar julle beha in het, en julle sal rooi van skaamte word oor die tuine wat julle verkies het, want julle sal wees soos die terpentynboom waarvan die blare verdor, en soos die tuin wat geen water het nie, en die sterkte word tot vlas, en sy, ja, en die sterke word tot vlas, en sy werk tot een vonk, en hulle sal altyd te samenbrand, sonder dat iemand uitblus. Is baie ernstige waarskuwings hierdie, deur hierdie hoofstuk 1, maar elke keer sien jy kom die genade van die Here sy roep sê, asseblief bekeer jou, asseblief keer terug, draai weg van hierdie verkeerde dinge af. Dit is vir my so mooi. Nou die punt hier so is, daar word vir hulle gestel, die goed en die sleg. Maar het bly hulle keuse. Deuteronomium 30, Deuteronomium hoofstuk 30, as het in het aan geraak, Deuteronomium 30 vers 19 en 20, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou, kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, deur, 1920, ja, deur die Heere jou God lief te hê, na sy stem te luister, en om aan te hang, want dit is jou lewe, en die lengte van jou dag, so dat jy kan woon in die land, wat die Heere aan jou vader, Abraham, Isaac en Jacob, met die eed beloof het, om dit aan hulle te gee. Die Heere geef ons een keuse. Ons weet wat is reg, ons weet wat is verkeerd. As ons die verkeerde doen, moet ons weet, ons gaan die gevolge dra. As ons die recht doen, gaan ons die gevolge ook dra. Is eindelijk nie moeilik nie, ek bly altijd vir my kinders sê, kies die rechte ding, dis nie so moeilik nie. Ja, my pa, dis nie altijd so makkelijk nie. Sê, jy maak het vir jouself moeilik. Moet nie ding doen, omdat jy so voel nie. Doen die ding, want dis die rechte ding. Ek het al baie keer gevoel, ek klap jylle koppe van jylle lyf af, maar ek het nooit gedoen nie. Mens doen nie altyd alles wat jy graag wil doen nie. Wat sal dan nie rarige doen nie, maar jy verstaan was wat ek bedoel. So, ons het die keuse daar, en daar is net twee keuses. Daar is nie middelweg nie, daar is net twee keuses. Jy kies of vir God, of teen God, of lewe, of dood. Die punt is, God gee ons die keuse. Ateëse sê gewoonlik, God is hierdie harde God, maar in bid of. Maar is jou keuse. Jy kan ons kies. God dwing jou nie. En as jy kies om nie God te dien nie, dan respecteer God het en hy beweeg weg. Dan slaan die onheil jou, want God se beskerming is nie daar nie. So God wat jou slaan nie, dit is die duivel wat nou sy hand op jou kan sit. Want die beskerming van God is ons nou weg. Precies wat in die volk gebeur. Ja, want God respecteer ons keuses. Nee? Dit sê so, as een lang lys van waarskuwings en sieninge en vloeke wat die Here in Deuteronomium 27 tot hoofstuk 30 gee, en luisteraars, kykers, gaan lees gerust daardeur, en jy kan ook kyk na Leviticus 26, en hier soos vier ding wat hulle so sê, eerstens, deel van hierdie verbond is die dinge wat God vir sy mense doen, en wat hy vir hulle gedoen het.
Die tweede is die gebooie van God, wat die kinders van God moet gehoorsaam. En dan die getuienisse, wie is getuienis van hierdie verbond, en dan al die seëninge en al die vervloekinge, afhangende van wat er kant toe jy kies. Nou die ondervraag, in jou christelike ervaring, het jy al ooit die seëninge of die vloek van God ervaar, soos wat het in Deuteronomium beskryf word? Ek kan getuig, as ons kyk na die tiende, ek was net pas getroud geweest, en ek het vir my vrou gesê, ons betaal tiende voor aftrekkings. En ons is verlang, was ons die enigste in my familie geweest, wat kom groceries koop. Twee trollies vol kos, en ek het die minste gepyf van. Ons het nie graag gehad om elke maand vleis te eet, maar die einde van die maand is daar 5-6 pakkies vleis oor. Ek heb nou nie regtig so baie vleis eet, nee, ek weet dit, maar dis nou buiten die, dis nou met my gewete wat ek nou weer aankla, maar dis miskien een goeie ding, met die vleis story. Maar die punt wat ek basis maak is, die Here se woord is gestaan. As hy sê, as jy hierdie pad volg en jy geseend word, ek het dit ervaar. En ek het ook die vloek ervaar, waar ek die verkeerde pad gekies het, en ek het baie swaar gekry. Ongelukkig moes ek op die harde manier leer. Ek sê vir my kinders, moet nie, dis nie nodig nie, leer op my foute, jy hoef nie te suffer soos ek gesuffer het nie, leer op my foute, as een mens daai keuses maak, draai jy die gevolge daarvan. Het leraar al dit ervaar? Ja, jy weet, die Here loop nie rond en kyk wanneer hy ons kan straf nie, maar hy laat toe dat dinge met ons gebeur, wanneer ons nie luister nie. En ek het ook al in my lewe ervaar, dat wanneer jy die regte keuse maak vir die Here, dan is jy geseend. Die Here is by jou, hy help vir jou, jy kan hom altyd vir raad vra, hy is by jou. Maar wanneer jy nie, wanneer jy jou keuse gemaak het om nie by die Here te wees nie, of is 'n ruk in my lewe gewees wat ek ook nie my keuse vir die Here gemaak het nie. Ek was rebels, ek het die kerk toe gegaan nie en alles, en dit het nie goed gegaan met my in daai tyd nie. Dit het nie goed gegaan met my nie. En dit is dieselfde hier met die Israelitiese volk. En hierdie ding kom nou al van die begin af, David, van die dag wat Adam en Eva geskape is, het die Here vir hulle daar ook 'n keuse gemaak. Al met die lewe af van die begin af, het die Here daar vir hulle 'n keuse gegee. Volg my, of moenie my volg nie, is jou keuse. En as ons nie die Here volg nie, waar is ons? By default is ons aan die Satanse kant. So, daar is nie 'n middelweg nie. Daar is nie 'n middelweg nie. Ons kan nie met ons een voet hierdie kant wees, bietjie Christelik, en die een voet hierdie kant bietjie in die wêreld nie. Jy kan nie. Die Here wil of jy heeltemal hê, of jy is die kant. En wanneer jy daai besluit maak vir die Here, dan seën hy jou. Hy seën jou want hy is lief vir jou. En hy, die liefde wat hy vir jou gee, ontvang jy terug. Ontvang hy terug van jou af. Want wanneer jy tot inkeer kom en jy tot bekering kom, en jy by daai voet van die kruis is, en waarlik besef wat die Here vir jou gedoen het, dat hy sy lewe vir jou gegee het, en nie net sy bloed gestort het vir jou nie, maar in dit het hy nie net God se karakter regverdig nie, hy het ons ook die geleentheid gegee om geregverdig te wees voor God. Wanneer jy daai ding raak sien, en jy waarlik tot bekering kom, dan gee jy jou lewe vir die Here, en jy stap op pad saam met die Here, en dan seën die Here jou. Amen, amen. En toch moet ek ook sê, toe ek in my rebelsheid was, kan ek nog steeds die hand van die Here sien, sy terugkyk, hoe hy my nog steeds opgepas het. Die liefde van die Here is onuitputbaar. Ja, leraar, baie dankie. Ons is nou by donderdag. Lei ons daarin, dankie leraar. Donderdag se lesie, David, het ek net die Engelse opskrif hier, Omnius, Love Song. En hierdie is, soos ek het kon verstaan, een terechtwijsende liefdeslied. Een terechtwijsende liefdeslied. Nou, wanneer ons Jesaja 5... Ek kan ek gauw eens hier noem, hier so, ja. En hierdie is die
Easy Reading Edition, is die opskrif, A Love Song Fills the Heart with Fear. A Love Song Fills the Heart with Fear. Ja, dis nog weer een ander kyk dan na. Ja. Sorry, ok. Ja, in Jesaja 5 vers 1 tot 7, is die opskrif die strafgerig van God oor sy bedorwe volk. En het sê, laat my toch sing van my beminde, een lied van my beminde oor die wingerd. My beminde het een wingerd op een vrugbare heuwel. En hy het omgespit en in die klippe daarvan uitgehaal en het beplant met edel wingerdstokke. En hy het een toring daar binnen ingebouw en ook een parskruid daarin uitgekap. En hy het verwacht dat die druiwe sou dra, maar dat het wilde druiwe voortgebring. Nou dan inwoners van Jerusalem en manne van Juda, oordeel toch tussen my en my wingerd. Wat is daar meer te doen aan my wingerd wat ek daar nie aan gedoen het nie? Waarom het ek verwacht dat het druiwe sou dra en dat het wilde druiwe voortgebring? Maar julle, laat my julle dan nou te kenne gee wat ek met my wingerd gaan doen. Ek sal sy doring heining wegneem sodat het verwoes word. Ek sal sy muur stukkend breek sodat het vertrap word. En ek sal dit 'n wildernis maak. Dit sal nie gesnoei of omgespit word nie, maar opskiet met dorings en distels, en ek sal die wolke gebied om nie daarop te reën nie. Want die wingerd van die Here van die leerskare is die huis van Israel, en die manne van Juda is die tuin van sy verlusting. En hy het gewag op reg, maar kyk, dit was bloedvergieting op geregtigheid, maar kyk, dit was geskreeu. Jy weet, hierdie lied wat hier geskryf is, praat van 'n wingerd. 'N wingerd wat alles ingesit is in haar wingerd. En 'n parskruid is gebou. En jy verwag, jy gaan die lieflikste druiwe daar uitkry vir die soetste wyn. En dan kom jy hier, en dan daai wingerd van jou dra wilde druiwe. Wilde druiwe wat niks beteken is. Ek weet nie of jy al wilde druiwe geproe het. Hy is so suur. Hy is suur. Hy is nie lekker nie, want hy is nie versorg nie. Hy kry nie die versorging soos wat hy moet nie. En jy weet, ek het in die Kaap gesien hoe hulle die wingerde die snoei. Hulle snoei hom op 'n stadium duiwel, hulle net die stam daar staan. Toe sê ek vir my vrou, maar hierdie goed gaan nooit op tyd dra as daar draadtyd is nie. Maar dan kom het by die draadtyd en dan is daar soveel takke aan daai ou stam. En het dra troste en troste en troste druiwe. Hulle weet precies net hoe om hom te versorg. En dit is wat die Here ook gedoen het. Hy het hierdie volk so sorgvuldig, en dit is, hy wys in vers 7, wys hy vir ons die uitleg van hierdie lied, wys hy waarna als verwys. Want die wingerd van die Here van die leerskare is die huis van Israel, en die manne van Juda is die tuin van sy verlusting. En wat het hy gedoen met die wingerd? Hy het die heining afgebreek. Hy het gelos, hy het geplunder word. Hy het glad nie dit bewerk nie, dat het dorings en distels voortbring. Met ander woorde, die Here het in so mate, kan jy sê, net sy hand, net sy hand weggevat, en hulle is verwoes, as gevolg van die keuse wat hulle gemaak het. Maar wat vir my mooi is, is dat dit nog steeds beskryf word as 'n liefdeslied. 'N lied van liefde. Met ander woorde, ten spyte van die feit dat wat die volk gedoen het, kom die Here nog steeds en hy wil die volk optel. Hy wil die volk optel uit daai uit. Maar jy weet, dit kom vir my voort hierso dieselfde wat die Here gepleit het met die wêreld, gepleit het met voor die vloed, Henog het gepreek, hy het gepreek, Noag het gepreek, die mense was gewaarsku,
Noach had 120 jaar lang gepreek, Henoch het gepreek, vir die mense, hy het nie net stil gesit nie, Henoch het nie homself soos 'n kluisenaar afgesonder soos baie mense dink nie, Henoch het van die verwoesting van die aarde gepraat, want hy het die hele verlossingsplan van God gesien, die mense was gewaarsku, God het gepleit en gepleit deur sy profete, maar hy het nie geluister nie. Nou kom dit weer hier, deur Jesaja, God pleit tot die volk, hy waarsku weer, en sê, bly by my insettinge, bly by ons verbond, wat ons gemaakt het, ons het ons een verbond gemaakt, bly by dit, as jy nie by dit bly nie, wat moet ek doen, wat meer kan ek doen, hy het alles wat hy gedoen, aan die volk, om hulle te bewerk, die vinger te bewerk, die hele uit alles gegee, en al wat hy verwag het was, die lieflike druiwe, en wat het hy gekry? Wilde druiwe, hulle het vals afgode aanbid, wilde druiwe gedra, en die uiteinde daarvan was, die Here het geen keuse gehad, om die heining af te breek, en terug te staan, en te los, dat dinge gebeur soos het moet, nasies inkom, hulle uit mekaar uitdryf, soos jy in die begin gesê het, direct dier die land versprei, nie allemaal op een plek nie, weg van geskei van mekaar, en uit mekaar uit het die Here hulle gejaag, maar die Here het nog steeds, soos hy gesê het, oorblysel laat oorbly, omdat die liefde van God nog steeds daar is, en het is precies dieselfde met ons vandag, die Here hou oorblysel oor, ten spuite van die feit dat die wereld so die mekaar is, hou hy een oorblysel oor, en dit is ons, maar wat doen ons met die oorblysel? Is ons soos die volk, wat se vrugte dra ons die wille drijf, of dra ons die drijf wat God kan pers, en die soet sap van kan kry? Baie waar, die Heilige Gees roep tot ons allemaal saar in ons elke dag, maar as ons gaan aanhou om nie te sê, gaan ook maar roep. Daar kom een punt David, wat die Here terugstaan, en daar gaan een punt kom aan die einde van tyd, wat God gaan sê, dit is klaar, wat Jesus uit die Allerheiligste gaan uittree, en hy gaan vir sy seun sê, gaan haal my kinders. Mag dit vandag gebeur. Dan is het voorbij. Dan is daar nie meer vir die, wat aan die verkeerde kant is, kan nie meer versoening gedoen word. Dan is het klaar, dan is het voorbij. Dit is ook om het belangrik is vir ons, om dageliks ons leven vir die Here reg te kry. Want soos jy gesê, ons kan hier uitstap, en ons kan gly en val in ons nek breek. Dan is het voorbij. Jy kan in een kar ongeluk wees, hoeveel mense het al gery en nooit by hulle bestemming uitgekom nie. Dit kan enige oomblik gebeur. Jy weet nie eens of jy gaan slaap verland of jy die volgende oggend wakker gaan word nie. Ons weet het nie. Baie mense het al in hulle slaap gesterwe. Dit is om jou lewe dagliks met God moet reg wees. Dit is so. Dankie, leraar. Vrydag het 4 vrae wat hulle so wil vra. Die eerste ene is, hoe kan jy jouself was, jouself skoon maak. Dis nou Jesaja 1 vers 16. Jesaja 1 vers 16 sê, was julle, reinig julle. Nou vraag die so, hoe kan ons dit doen? En hulle sê ons moet Filippense 2, misschien kan die raar Filippense 2 vers 12 en 13 kry. Filippense 2 vers 12 en 13 kry. Maar Jesaja gebruik baie beeldspraak. Dit is eintlik een literatuure kunstwerk, die boek Jesaja. En al die beeldspraak wat gebruik word in die poesie, dit is nou nie rym nie, maar die ritme van hoe dit geskryf is. Maar vers 16 antwoord self, en die vraag is, hoe gaan ons onsself was? Dit sê, was julle, reinig julle? Maar dan verduidelik hy, hy sê, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen. En dit is so eenvoudig, so dit, hou op om verkeerde ding te doen. Dit is nie maar ons kan dit nie ons eie uit doen. Ja, maar dit is nie ingewikkelde pas om uit te figure nie. Ja. Ons moet nie een berg gaan klim
en groot werk gaan doen. Ons moet net doen wat reg is. Los wat verkeerd is. Leer nou lees vir ons daarso. Filippense 2 vers 12 en 13. Dit sê, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewering, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy bewelbaar. En hier vers 13 wil ek beklemtoon, want dit is God wat in julle werk. Die Heilige Gees werk in ons. Ons kan nie uit ons eie uit goed doen. Ons kan nie onsself reinig. Die inprikkeling van die Heilige Gees bring ons by die punt wat ons in hierdie reiniging gehoorsaam te wees. Nou, hierdie reiniging sê vir my, bekeer jouself. En dis nie net bekeer nie, ware bekering. Bekeer werklik. Gehoorsaamheid. En met daai gehoorsaamheid wat deur God geïnspireer, wat deur God gemotiveer, wat deur God se krag gebeur, is wat gebeur wanneer ons Jesus aanskou op die kruis. Net dan. So dat dit nie ons werk nie, maar is God wat dit deur ons doen. Presies. Skus, ek moet aangaan. Vraag 2. Hulle sê, lees Matteus 21 vers 33 tot 54, Markus 12 vers 1 tot 12, Lukas 20 vers 9 tot 19. Misschien kan leer dan net vir ons Matteus 21 vers 33 tot 45 vir ons lees. Dit sê, hierdie verse wys hoe Jesus die idee van hierdie liefdeslied van hierdie tuin van druiwe hoe hy dit gebruik en hoe ons dit kan gebruik in ons tyd. Matteus 21 vers 33 tot 54 leer. Dit sê luister na 'n ander gelykenis. Daar was 'n sekere huisheer wat 'n wingerd geplant het. En hy het 'n heining daarom gesit en 'n parskruip daarin gegrawe en 'n wagtoring gebou en hy het dit aan die landbouers verhuur en op reis gegaan. Dis min of meer dieselfde. En toe die vrugtetyd nader kom, stuur hy sy diensknegte na die landbouers om sy vrugte te ontvang. Maar die landbouers het sy diensknegte geneem en die een geslaan en die ander doodgemaak en die ander een gestenig. Weer het hy ander diensknegte gestuur, meer as die eerstes, en hulle het met die net so gemaak. Op laas het hy sy seun na hulle gestuur. Hulle sal sy seun ons sien, maar toe die landbouers die seun nie sien nie, en hulle onder mekaar gesê, dit is die erf van hom, kom laat ons hom doodmaak en sy erfdeel in besit neem, en hulle het hom geneem en in die buitenkant van die wingerd uitgewerp en doodgemaak. Wanneer die eienaar van die wingerd dan kom, wat sal hy met daardie landbouers doen? Hulle antwoord hom, die slegte mense, hy sal hulle 'n slegte dood laat sterwe en die wingerd verhuur aan 'n ander landbouer wat hom die vrugte op die regte tyd sal gee. En Jesus sê vir hulle, het julle nooit die skrifte gelees nie? Die steen wat die bouwers verwerp het, dit het die hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan 'n volk gegee word wat die vrugte daarvan sal dra. En hy wat op hierdie steen val, sal verpletter word, maar elkeen op wie hy val, die sal hy vermorsel. En toe die owerpriesters en die fariseërs sy gelykenisse hoor, het hulle begryp dat hy van hulle gespreek het. So, die basis wat Jesus hierso sê is dat julle gaan nie meer die heilige priesterdom in besit hê nie. Julle gaan nie meer die uitverkore volk van God wees om die lig na die wêreld te vat nie. Dit gaan na iemand anders toe, want ek het gekom om vrug te dra, te vat van julle, maar julle word dit geen nie. En dit is weer eens hierdie identiteitskrisis waarmee julle sit. Hulle vergeet dat alles kom van God af, dieselfde wat Lucifer gedoen het. Hy het in homself gesing, maar ek is 'n God. En hier het hierdie heilige volk wat God heilig gemaak het, maar ons is so heilig, ons het God nie nodig nie. Dit is soos hierdie koeie in Indië. Die goed wat so aanbid word. Hulle het niemand wat hulle rondjaag. Hulle eet waar hulle wil. Hulle mors waar hulle wil. Hulle slaap waar hulle wil.
Hulle is hierdie heilige koeie. Hulle het geen rigting, hulle het geen lewe, hulle het geen leiding, geen niks nie. En dis wat die volk basis geword het met hierdie identiteitskrisis. Hulle het gedink, "Ag, wel, ons is so baie oud, kyk wat kan ons alles reg doen." En hulle het God vergeet en die vrug daarvan kon hulle toe nie dra nie. Hulle kon dit nie lewe. En God het aan ons gegee wat die heidense volk is, nê? Jy weet hierdie gedeelte is so mooi vir my dat ek sien God hier as die landbouer. En dat hy uiteindelik sy seun gestuur het. Ja, dis presies wat Jesus hier gesê het, ja. Hy sy seun gestuur. Ja. En dit is die hoeksteen wat die mense verwerp. Dit is Jesus. Hulle het Jesus nie eens ontsien nie. En hulle het vir hom doodgemaak. Nou vra hulle hierom, vraag 3. Wat is die koneksie daar tussen God se vergifnis en sy belofte om ons lewens te verander? Wat die ene kom eers? Vergifnis of God wat ons lewens verander? Het is nogal baie interessante vraag daai. Wanneer jou lewe verander en wanneer jy vergifnis kry, wat een gaan die ander ene voor? Of is vergifnis die een wat die lewe verander? Of is dit die verandering wat die vergifnis gee? Hulle vra hierso, hoekom is dit belangrik vir ons om te weet wat ene kom eerste? So wat sal die leraar sê, wat een kom eerste, vergifnis of verandering van die lewe? Vir my vergifnis, want die Here het gesê, kom net soos jy is. So die Here, as ons kom net soos ons is, na hom toe, kom ons met sonde, en hy vergewe ons sonde. En is hy vergifnis wat ons harte verander. Die feit dat hy vir ons sondes gesterf het, dit maak het ons lewens verander. Precies. Baie waar, baie dankie. Vraag 4, is hier die quotatie wat, of dit wat gequoteer word, uit die STA Bible Commentary volume 4, bladsy 1137, wat ek nou nie gelees het nie, want is hier so in Engels. Hulle sê ons moet daarna kyk, sy sê daar so, God kan nie sy mense seën nie, want as gevolg van hulle handelinge, as gevolg van hulle gedrag, kan God hulle nie seën nie. Hulle vra hulle so, wat beteken dit? Dat sy daar so sê, God kan sy mense nie seën as gevolg van hulle optrede. Wel, dit is eintlik logies. Dieselfde met ons kinders. Ons kan ons kinders nie die voordele gee wat hulle graag wil hê nie. Partykeer, of wat ons partykeer vir hulle wil gee nie, partykeer, as gevolg van hulle gedrag. As 'n mens meer as een kind het, jy kan nooit jou kinders dieselfde groot maak. In die sin dat, daar sal 'n kind wees wat, soos in Engels sê, 'n wild card is. En jou reëls vir daai kind is anderster as die reëls vir die kind wat doen, wat die pad stap. Jy weet, dit verskil. Jy kan nie, daai een se reëls is baie nouer, hierdie ene het meer vryheid. En net so met ons, hoe meer rebels ons teen God is, hoe minder kan God ons seën. Want sy woord moet gestand doen. Hy het ons voorgehou, lewe of dood, seëning of vloek. En hy het hierdie eed afgelê voor die hemel en aarde as getuie. Die hele skepping, onthou in die begin het God die wat geskape, die hemel en die aarde. Die hele skepping, alles wat daar is as getuies van dit wat God vir ons beloof het. Goed of sleg, maar het bly ons keuses. Nou om op te som, net kort weg, Godse genade, ten spuite van ons saak, is vir my so goed. Maar, Godse genade is nie iets waarmee ons moet speel. En dit is 'n ding wat ek ook constant aan herinner word, wanneer die versoekings kom, wanneer partykeer ek val, dan sê die Heilige Gees my, luister hierso, jy kan nie met die genade van die Here speel. En so het ek al deur dinge gewerk en die Here vir my oorwinning oor dinge gegee in my lewe. Ja, die genade van die Here is daar, maar ons is ook gewaarsku. Die genade van die Here gaan eendag stop, die dag as ek doodgaan. Of as ons lewe in die genade die Here sluit en Jesus kom in die wolke. En ons moet vandag die besluit maak. Ons het miskien 'n proses om deur te gaan, maar ons moet die besluit maak vandag. Want miskien is daar nie 'n môre.
En luisteraars, kijkers, ik wil u aanmoedig om vandaag dat besluit te maken voor God. Maar moet niet dat het uit vrees uit is. Nie. Een mens kan God niet dien uit vrees uit. Nie. Leer Jezus kennen. Maak om die studie, die offer wat God gegeet. En u zal zien hoe lief hierdie God u werkelijk het. Die enigste God, wat alles opgeofferd het, wat alles gegeet wat hij kon gegeet. En u zal lief word vir hom, en u zal hom wil dien. U zal wil die ewigheid saam met hom spandeer. Ek sê vir julle allemaal baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Leraar, baie dankie weer eens dat leraar saam met ons die lesie bespreek. Dankie David. Dat ons die kerk hier so in Parys kon gebruik het. Een baie prachtige kerk. Is net een beetje warm geweest nou, het ons een beetje eer kon aangesit. Het nie vir die tesourier sê nie. Want joh, het is een beetje warm geweest vandaag. So baie dankie leraar. En weer eens dankie vir elkeen wat kyk. Vir elkeen se financiële ondersteuning. Dat ons toerusting kan bekom, zodat ons opnames beter kan wees. En ons sê ook baie dankie vir elkeen wat vir ons bid, zodat ons meer mense kan bereik. Wel, voordat ons heeltemal tot ziens sê, gaan ons net eers afsluit met gebed. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens in die woord kon sien, hoe groot die liefde en die sorg en die genade is. Maar Heere, die tyd van die einde is hier. En die genade deur is al reeds besig om toe te gaan. Heere, help ons asseblief dat ons ons besluit vir u sal maak, sodat u ons kan verseël. Want Vader asseblief, ons wil die ewigheid saam met u wees. Dankie Heere vir hierdie kwartaalse lessies, soos ons hierdie week verder gaan studeer, seën ons en vul ons met u Gees in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.